Hi, baie welkom by ons bespreking vir ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons eerste kwartaal vir 2023 en ons bespreking vir hierdie kwartaal is die meester se bestuurder tot hy kom. En hierdie week kyk ons na les 4, offergawes vir Jesus vir 21 tot 27 Januarie. Ons geheeteks vir die week vind ons in Psalm 116 vers 12 tot 14 en het lees: Wat sal ek die Here vergeld vir al sy weldade aan my? Ek sal die beker van verlossinge opneem en die naam van die Here aanroep. My gelofte sal ek aan die Here betaal in die teenwoordigheid van sy ganse volk. Psalm 116 vers 12 tot 14. Ek lees weer. Wat sal ek die Here vergeld vir al sy weldade aan my? Ek sal die beker van verlossinge opneem en die naam van die Here aanroep. My gelofte sal ek aan die Here betaal in die teenwoordigheid van sy ganse volk. Psalm 116 vers 12 tot 14. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n geleentheid om hierdie week se les te bespreek en deur te gaan. En Heer, dat ons die woord kan open en daaruit kan leer. Ons bid Vader asseblief dat U ons insig sal gee in vandag se les. Heer, help ons asseblief om te verstaan en te aanvaar en deel te maak van ons lewens, U wil wat U vir ons het. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Hi, baie welkom by ons bespreking of oorsig van ons les vir vandag. Ons is by Vrydag, 27 Januarie, vir verdere studie. En hierso is drie aanhalings. Ons gaan na twee van die aanhalings kyk. Ons gaan na ons vraag vir bespreking toe, en ons het drie vrae. In vraag vir bespreking, die eerste vraag lees as volg, dit sê, hoe werk gebed en ons offergawes saam? Dit wil sê, hoe kan gebed jou help om te weet waarvoor jy moet gee, wanneer om te gee en hoeveel om te gee? Nou, ons gaan kyk na hierdie laaste aanhaling wat hier vir ons gegee is uit Atlantic Union Cleaner, 17 Junie 1903, wat sê, God begeer dat sy volk moet bid en beplan vir die vooruitgang van sy werk. Maar soos Cornelius, moet ons ons gebede met ons gawes verbind. Ons gebede en ons almoese moet as 'n gedenkteken voor God verskyn. Geloof sonder werke is dood, en sonder 'n lewende geloof is het onmoontlik om God te behaag. Terwyl ons bid, moet ons so ver as moontlik alles gee wat ons kan, beide ons arbeid en ons middele, om sodoende ons gebedsversoeke in vervulling te laat gaan. As ons ons geloof deur ons dade uitbeeld, sal ons nie deur God vergeet word nie. Hy neem kennis van elke daad van liefde en selfopoffering. Hy sal kanale oopmaak waardeur ons ons geloof deur ons werke kan toon. Is dit nie prachtig nie? Dis uit Atlantic Union Gleaner, 17 Julie 1903. Die tweede vraag. 'N bekende tydskrif in die Verenigde State het 'n berig geplaas van 'n paar jong professionele Wall Street beleggers wat soveel geld gemaak het en tog nog ongelukkig leeg en vol angs en bekommernis was. Een van hulle, 'n portefeulje bestuurder, het blykbaar gesê: "Wat maak dit na my dood saak? As ek 'n ekstra 1% wins in my portefeulje gemaak het." Watter lesse kan ons uit hierdie storie neem oor hoe om te gee, om selfs opofferend te gee, sodat dit geestelik tot voordeel van die gewer kan wees, deurdat dit die persoon help om van die verleiding van die rykdom bevry te word? As ons lees in Matteus 13, vind ons daarso waar dit praat van die saaier. En die saaier wat die saad laat val op verskillende tipe grond, en dan sê vers 22, en by wie in die dorings gesaai is, dit is hy wat die woord hoor, maar die sorg van hierdie wêreld en die verleiding van die rykdom verstik die woord, en hy word onvrugbaar. Ons moet baie versigtig wees, en ons moet die Here vra om ons te help, dat ons nie verstik raak of verstrik raak in die uitdagings van hierdie wêreld nie. Want as ons fokus net op hierdie wêreld is, gaan ons nooit vreugde kan smaak nie. Maar wanneer ons belegging in die koninkryk van God is, sal ons vreugde hê tot in ewigheid. Vraag 3.
Let op die gedeelte in Ellen G. White se aanhaling hierboe wat na wanbesteding van fondse verwys. Waarom is het belangrijk voor diegene van ons wat offergawes gee om hierdie punt wat sy noem in gedagte te hou? En is nogal belangrijk hierso, want baie mense voel dat nie as wanbesteding met die tiendes of met die offergawes, hy gaan het nie gee nie, maar kyk wat sê sy hierso. Testimonies for the Church, deel 2, bladsy 518, sê hierso, selfs al sou die middele wat so toegewy was, verkeerd bestee word, sodat dit nie vir die doel wat die skenker in gedagte gehad het, gebruik word nie, tot eer van God en vir redding van siele, sal hulle wat die opoffering in hulle oprechtheid gemaak het, omdat hulle oe alleenlik op die eer van God gerig was, nie hulle beloning verloor nie. So, dit is belangrijk dat ons moet besef, dat tienes en offergawes is nie ons geld nie. Tienes en offergawes behoort aan God, dis Godse. So ons kan nie wel sê, ek kan nie my geld gee, en hulle gaan het die recht besteen nie. Dis Godse geld, God sê hoeveel hy moet gee, hy sê waarheen het gegee moet word, ons kan nie kies waarheen ons Godse tiendes gee nie. So, dit is iets wat een groot probleem kan wees, in die kerk, mense wat vir een of ander rede oor iets waar hulle ongelukkig is, die hulle tieners na die skathuis bring nie, en ons het in die les gekyk verlede week, hoe belangrijk dit is, om het te vat daar waar die Here vir ons sê ons dit moet vat, maar hierdie week praat ons oor offergawes, en dit beteken nie dat ons moet gee vir enige project, en ons sien die project is nie tot eer van die Here se naam nie. Daar is projekte wat eer tot die Here se naam is. Offergawes kan ons self kies waarheen dit gaan, maar ons moet offergawes gee, ons kan nie wel ophou gee nie. En die Here sal aan ons toon waar hy wil hê ons dit moet gee. Is dit vir die bou vir die kerk, of die instandhouding van die kerk, of miskien moet die tuin opgeknap word, of miskien moet die kerk gever word, of wat het ook al is. Die Here sal vir u wys waarvoor dit gebruik kan word. En as daar enige probleme is waar die geld bestee word, praat met die relevante persone, sodat dit aangespreek kan word en opgelos kan word. Want wat help dit, jy bly stil, die probleem gaan nie opgelos word nie. Dis mos die Here se werk en ons moet praat as daar probleme is. Ek wil graag die week afsluit met hierdie prachtige lied. Ek het al reeds hierdie week die eerste verse gelees, maar ek wil die hele lied deurlees, is toch prachtig, Advent Lofliedere, lied 3, 4, 6, en het gaan soos volg, die eerste verse, hulle bring na Jesus gawes, en leer het aan sy voet, hulle liefde vir die heiland, maak elke offer soet, weldadig en goedhartig, het hul die nood versag, en Jesus het geen gawe ooit te gering geag. Dan die refrein, bring jy ook een geskenkie vir Jesus en sy kerk? Sê, Heer, ek gee my lewe, gebruik dit vir u werk. Die tweede vers dan, en nabij daar die gevers staan ook een swerveling, wat sien die kleinste gawe word door die Heer gebring. En dit was sy verlange om ook een gift te gee, maar hy was self een arme, behoeftig en verlee. Vers 3, my Heer, ek merk u goedheid, roep hy diep uit sy hart, neem al wat ek kan aanbied, my sondig donker hart. Toe antwoord Jesus vriendelik, ach nie jou gif gering, van al die gawes het jy die beste gebring. Die refrein, bring jy ook een geskenkie vir Jesus en sy kerk? Sê, Heer, ek gee my lewe, gebruik dit vir u werk. Hemelse Vader, baie baie dankie, vir die eer om gawes te bring vir u werk. Heer, ons wil nie net gawes bring nie, maar ons wil ons levens, ons harte, ons alles vir u gee. Ons wil u bid, Vader, asseblief, gebruik ons vir u werk. Ons bid het in Jesus' naam. Amen. Baie dank julle saams ingeskakeld vir hierdie dag en vir hierdie week se les. Tot volgende keer, Godsryke seën.